'n leeu se storie deur Marie Janse van Rensburg. Leon is 'n groot, gevaarlike leeu. Hy raak so kwaad as mense hom Leontjie noem. OK, hy is nog so 'n bietjie klein. In die oggend as Leontjie wakker word. Gits, skus, as Leon wakker word. Ja, dis beter. Dan sorg hy dat hy 'n heerlike kolletjie in die son kry. Sy gunsteling plek is bo op 'n groot grys klip. Hy kan vir ure in die son lê en bak. As hy so in die son lê, dan dink hy hoe groot en gevaarlik hy is. Een van Leon se beste maatjies is Lien, of Lientjie soos almal haar noem. Vir haar kan mens maar Lientjie sê, want sy is nog bitter klein. Lientjie kan vir ure staan en oefen om te brul. Leon lag hom dood, want sy probeer so hard en brul so sag. Lientjie kan ook lekker mislik wees. As hulle 2 jaar oud word, gaan Lientjie begin jag, want sy is 'n wyfie. Leon word dan saam met al die mannetjies uit die groep gegooi. So elke keer as Leon iets sê waarvan Lientjie nie hou nie, dan sê sy kan nie wag dat hulle 2 jaar oud word nie. Die mannetjies moet nie net die groep beskerm nie, maar ook hulle gebied. Leon is so opgewonde om hiermee te begin. Hy het besluit hy gaan sommer nou al probeer, want hy is 'n groot, gevaarlike leeu. Hy het elke oggend lekker gegaap en vroeg opgestaan, en dan loop hy so 'n draai en maak of hy die leier is. Alles verloop nogal goed, maar daar is hierdie een boom wat hom vreeslik bang maak. As hy verby die boom loop, hoor hy tik, tik, tik. Dan hardloop hy so vinnig soos wat sy bene hom kan dra, tot by sy mamma. As Leon daar kom, sê mamma altyd, hoe meer raas, hoe minder spoed. Leon loer dan maar so oor sy skouer en kyk of hy die haas sien, maar daar is niks nie. Hy kan sien hoe Lientjie vir hom staan en lag. Ag man, Lientjie, ek werk aan my spoed, is al wat Leon dan uitkry. Toe dit nou vir die 5de dag in 'n ry gebeur. Toe besluit Leon dat hy nou moet uitvind wat dit is. Hy stap stadig nader aan die boom. Sy hart sak in sy skoene. Hy giggel so 'n bietjie, want hy dra nie skoene nie. Idiome is snaakse goed, dink hy so by homself. Fokus, Leon! Hy stap stadig om en hoor 'n geraas bo in die boom. Hy kyk op. Hoog bo in die boom sit 2 houtkappers. Die een skrik hom byna dood toe hy skielik vir Leon om die boom sien loop. Dag sê seun, sê die pappa houtkapper. Ek hoop nie ons lawaai nie. Ek leer my seun hoe om hout reg te kap. Leon skud sy kop en lag lekker soos hy wegstap. Hy is bitter bly. Hy het niemand hiervan vertel nie.